Hallo julle. So ons volgende stelling is nog steeds oor raaklyne, maar hierdie stelling is 'n mooietjie vol. Okay, so ek gaan die stelling vir ons sê, maar ek wil nie hier met uitfreek omdat dit so lank is nie. Dit is eintlik eenvoudig as ons na die prentjie gaan kyk. Okay, so dit sê die hoek tussen 'n raaklyn en 'n koord wat van die punt van kontak getrek word, is gelyk aan die hoek op die sirkelrand onderspan deur die koord in die teenoorstaande sirkelsegment. Okay, so baie klomp woorde daar, maar kom ons gaan dit nou opbreek. Okay, so die eerste ding wat ons kort is, 'n sirkel, en hierdie sirkel hoef nie 'n gegewe middelpunt te hê nie. Right, so kom ons trek 'n sirkel, sommer net deur drie punte. Okay, daar's ons 'n sirkel, en dan kort ons nou 'n raaklyn aan hierdie sirkel. So, hier so tangent. Ek wil sommer hy moet deur hierdie punt gaan. Kom ons laat hom maar deur die punt D gaan. Right. Okay. En dan, so dit is nou die, nou kort ons 'n koord om 'n hoek te maak. Okay, so dit sê dat hierdie koord kan nie enige plek in die sirkel wees nie. Met ander woorde, dit kan nie sien maar daai koord wees nie. Dit moet spesifiek van hierdie punt van kontak getrek word. Okay, so ek gaan sommer net daai koord vir ons wegvat en dan gaan ek nou 'n koord trek van die punt D af. So daarso is nou my koord. Okay, so daar is eintlik twee hoeke wat nou van hierdie koord af gemeet word. Daar is hierdie skerp hoek. Okay, GDF en dan is daar ook 'n stomphoek HDF. Okay, nou hierdie stelling werk vir die stomphoek en vir die skerphoek. Ek gaan vir nou net eers fokus op die skerphoek. Okay, so kom ons meet hoe groot is hierdie skerphoek. Dit is 42.6 grade. Okay, so daar's ons nou ons koord. Nou wel die koord wat van die punt van kontak afgetrek word. Okay, dan kort ons 'n hoek op die sirkelrand en weer eens hierdie hoek kan nie net enige plek wees nie. Hy moet onderspan word deur hierdie koord. Okay, so ek gaan 'n hoek trek van hierdie koord af op die sirkelrand. Okay, nou julle mag dalk wonder hoekom het ek hom aan hierdie kant geteken en hoekom het ek hom nie hierso geteken nie, want hierso is hy ook op die sirkelrand. En hy word nog steeds onderspan deur DF. En dit is nou die stukkie in die stelling wat sê dit moet in die teenoorstaande sirkelsegment wees. Okay, met ander woorde, as ons hoek tussen in ons raaklyn en koord aan hierdie kant gemeet word van die koord, dan moet my hoek op die sirkelrand aan die teenoorgestelde kant van die koord wees. Okay, so hier is die koord en ek meet die hoek tussen die raaklyn en die koord aan hierdie kant, dan gaan ek my hoek op die sirkelrand aan hierdie kant meet. Okay. En dit sal nie net enige een van hierdie drie hoeke wees nie, dit is spesifiek hierdie hoek wat op die sirkelrand is by U. Okay, so F en D is ook op die sirkelrand, maar ek soek die teenoorstaande hoek van die koord en dit gaan wees daai hoekie U. Okay, so hierdie stelling sê vir my dat daai twee hoeke gaan gelyk wees. Met ander woorde, hoekie U gaan ook 42.6 wees en ons sien dat dit die waarheid is. Okay, so weer eens die hoekgrootte maak nie saak nie. Dit wat saak maak is dat hierdie hoek en daai koord, so die hoek tussen die raaklyn en koord word aan hierdie kant gemeet en dan die teenoorstaande hoek van die koord gaan ewe groot wees aan hierdie enetjie. Okay, en dit is net die waarheid as ons 'n raaklyn aan die sirkel het. As dit nie 'n raaklyn is nie, sal dit nie werk nie. Okay, nou hierdie hoek op die sirkelrand kan enige plek wees, solank hy net aan die teenoorstaande kant van die koord is. As ek hom nou aan hierdie kant sit, gaan julle sien dat dit is nie meer ewe groot nie. Okay, so hy moet aan die teenoorstaande kant wees. Okay, en natuurlik kan die hoekgrootte verskil. So, as ons nou net maar die punt F skuif, dan kan julle sien die hoekgrootte gaan verander, maar dit sal nog steeds dieselfde grootte wees hierdie hoek en daai hoek. Okay, nou het gesê dit werk vir die stomphoek ook, so kom ons kyk hoe gaan dit werk vir die stomphoek. Laat ek net hierdie punt I weer skuif, laat dit definitief 'n stomphoek is. Okay, so dit is dan die hoek D of HDI. Okay, en hy is 109.8 grade. Kom ek skuif net hier, laat ons dit mooi kan sien. Okay, nou die
koord wat nou hierdie hoek of die koord wat die hoek maak met die raaklijn is hierdie keer die koord DI. Okay. So nou my raaklijn hoek is aan hierdie kant van die koord. Met ander woorde, ek soek dan die teenoorstaande hoek wat hoekie F is. Okay, so volgens die stelling moet hoekie F dan ook 109.8 grade wees. En as ek dit nou hier inkleer, dan gaan ons sien, okay, great, dit is inderdaad 109.8. Laat ek dit net skryf, dat ons het weer mooi kan sien. Okay, so weer eens, as ons nou hierdie goeders alles gaan rondskuif, dan sal julle sien dat maak jy saak waar hierdie raaklyne en hoek tussen die raaklyn en koord is nie. Die teenoorstaande hoek op die sirkelrand sal altyd nog steeds dieselfde grootte wees. Ok, so hierdie stelling is gewoonlik die een wat minder mense raak sien as daar nou ewentelik 20.000 lyne in die sirkel is. Maar dit is ook een wat hulle lief is om te vra. Ok, so kyk altyd vir, as daar 'n raaklyn is, as hulle sê in die informatie daar is 'n raaklyn, kyk of daar 'n hoek tussen die raaklyn en die koord is, en dan weet jy dit is gelyk aan die teenoorstaande hoek op die sirkelrand.